Dis tyd om 'n bietjie te praat oor Springbok rugby. Jeffa, Ah. dit is toetsweek. Dis toetsweek en nie net op die Stellenbosch nie. Nie net op die Stellenbosch of die Pik of waar ook al jy jouself bevind het, maar dit is Want ons weet julle studente is die mense wat vir ons luister. Hoop ons en bid ons, anders is dit 'n bietjie awkward. Ja. Maar Anders stuur jy weer vir jou studente maatjies. dit is toetsweek in die Reënboognasie. Dis exciting, dis waarvoor ons lewe. Weer eens Dit is ons eerste toets since we became kampioene. Kampioene. So Voor de dis tweede keer. Ons gaan nou begin met ons stryd na Triple Crown Champions, né? Dis waar alles nou begin. Dit is first time. Ons gaan nou hier op gronde genigtigheid. Hoor julle die vuurwerke wat skiet? Ons is weer by Fancy Franks. Daai golfbal het amper ontplof en ek hoop dit is hoe Wallis se skram gaan ontplof. Ja. Is exciting. Dit is baie baie lekker. Ek dink daai goeters wat 'n mens, daar's net iets aan dit om Springbok rugby te kyk. Dit is anders, is 3:00 die middag nou. Daar's net iets daaraan. Jy sit daar Biltong, braai, biltong, bier, brandewyn. Braai. Dit is amazing. Ek hoop maar hulle sit ook alweer vir 3 jaartjie op special vir die naweek. Ek is baie excited. Ek gaan Bloemfontein toe, so die honde daarvan in die Bloem is either by my huis wat ons gaan rugby kyk of ons gaan daarso by Copper Clover gou 'n vinnige episodietjie skiet. Daar in die verre Bloem in die Vegas. Ek vlieg vanmiddag. Ek is flipping excited, maar toetsweek. Daar's net iets spesiaal daaraan. Daar's net een ding wat my meer nervous kry en dit is 'n actual toetsweek. As jy self getoets word. As jy self getoets word op jou akademiese literatuur en ek weet nie, maar 'n Springbok toetsweek, dis net anders en dit buzz, nê. Almal praat. Almal praat weer rugby. Span selection. Maar kom jy het ook agter. Almal is net so confident. As jy met enigiemand praat, dan sê jy, ja, ons sal wen. Maar Ons sal dan wen. nou is dit maar net van almal het nou gesien wat Rassie doen, Chasing the Sun gekyk. Jy weet, jy het net daai ding van Vertroue. Ons luister vir oom Rassie, wat ook al hy kies, wat ook al hy doen. Dat vertroue, Dis kwaai. vertroue. Dis kwaai. En baie verandering. Ons het 'n nuwe Springbok kaptein. The big man himself, the man of min woorde, Die man van die swart land af. 8 voet wynindustrie, Pieter-Steph du Toit. Die Malmesbury missile. Die Malmesbury missile. Hoe voel jy? Daar's 'n paar. Rassie het drie gesê. Hy het gesê dit is of Eben of Bongi of Pieter-Steph. Hoe voel En jy? dit is so en ek dink, kyk, Bongi het nou al die kans gehad, Eben het die kans gehad. So hier is nou 'n kans vir Pieter-Steph om te wys wat hy kan doen. Nog nie baie hom gesien as 'n kaptein nie. Ek dink, maar dis wat ek love van Chasing the Sun. Daai behind closed doors look at what happens in the changing room. Daai game. Dink jy daai was 'n katalis van 'n oomblik My vriend, gewees? ek dink Rassie het daar Toe Pieter so daar geluister en toe besef hy, my moer. There's more to this boytjie than just a tackle machine. En plukking druiwe. Ai. Ek dink het partykeer kort jy so ou, maar dan kort jy weer 'n vice captain wat bietjie meer chatty is en ouens ophype en so. Maar ek dink goeie keuse. Ek dink enige drie van Hy lyk hulle soos 'n hoofseun, Hy hè? doen. Soos 'n Hy hoofseun doen. van 'n skool. En hy lyk asof hy eerste span rugby kaptein op skool was, eerste span cricket kaptein, hoofseun, 90% gemiddeld. Hy lyk soos daai ou, hè? Maar ek like dit. Ek dink is bietjie iets anders as Sia Rolmodel. wat daar staan en jy Sia weet, positief is en sing en al daai goed. Hier is Dink nou hierdie is calm, meer van composed. calm, level-headed, maar as hy daar by die tonnel uitstap, jy sien, my moer, hierdie man is gefokus. Ja. Jy kan dit al sien in die geestesoog. En ek dink dit is vir hom 'n fenomenale eer. Ek dink dit beteken nie dat vir enigiemand anders Beteken minder gaan vir hom beteken net. nie. Maar ek dink dit gaan vir hom ongelooflik baie beteken. Ek dink ook so. So ons gaan bietjie deur die span draf. Wie uitdraf? Ons gaan nie self draf nie, ons hou nie baie van draf nie. Ja, ons hoekom ons cricket speel. Ons draf maar met ons linker en regterhand met 'n biertjie drink. Maar Sponsor ons Castle Lite. Asseblief. Ons gaan net so lank, ons gaan iewers gaan oorskuif Black Label. Ons weet julle luister. Calling, maar as julle ook luister. Ja, SAB Breweries. net iets. Iets. Bergtas. KWV Dis hoekom ons 'n podcast het. Sponsorship. Ons soek net sponsorships en ja, dis hoekom julle maak dit vir ons moontlik, die gewone luisteraars, ons familie en vriende. Maak dit moontlik vir ons om hierdie goed nog te kan doen. En Jeffrey, ek wil sommer hierdie gou-gou op die lig sê. Een van ons vorige episodes het nie so sharp gedoen nie. Maar laat ek dit gou vir julle sê. Ons is nie quitters nie en ons gaan aanhou persist. Al is daar net 5 mense wat luister en is Ek ons. gee nie om nie. Ek gaan aanhou met hierdie ding. En ons gaan julle bom. Ons gaan julle bom. So Nie met regte bom, net met 'n klomp net, ads op ja, Instagram. kyk. YouTube moet ons nou nie afval vir daai statement nie, maar ons gaan net aanhou, want dit is vir ons lekker en dit is vir ons lekker om te praat en al is daar net drie mense wat luister en hulle sê ja, sien maar, ek like dit om na hierdie twee jong latte te luister. E-mail ons en skryf op die show. Skryf op die show, chat saam met ons. Dis kom ons dit doen vir die lekkerte, vir die gees. Soos ons gesê het van die begin af. Ons is die professionals. Spesiale shout-out vir meneer Lawrence Bredenhan, wat een van ons beste ondersteuners Ek dink is. hy is ons grootste aanhanger. Ek dink so, ek dink so. Ek dink wanneer die merch drop, dan gaan ons vir hom maar 'n parseltjie moet stuur. Ja. As jy enigiets gebreek het onlangs, 'n verkoue of 'n dingetjie, maak 'n draai daarso by Lawrence Bredenhan. Dis 'n dokter. Hy's 'n dokter. So jy wat nou daar in jou eerste jaar is, jy sê ons is stupid en common. Dokters luister na ons. T's and C's apply. Jeffy, die Springbok span. Die Springbok span, Jan. Die Springbok Altyd span. baie baie gesprekke oor dit. Wie ons kies, wie waar gebeur en almal het hulle eie opinie wat wonderlik maak. Maar kom ons draf gou vinnig En ek dink, daardeur. ek dink mense moet net onthou, ek sien so baie comments op Instagram en Facebook van hoekom is hierdie ou nie gekies nie? Hoekom is hierdie ou nie gekies nie? Hulle mag nie gekies word nie. Hulle speel URC finals, né? Nee? Korrek. Franse spelers, Engelandse spelers. Nee, Frans kan, Engeland kan nie gekies word nie. Ek is nie seker van die regulations nie. Engeland, wel, Andre Esterhuizen is gekies. Daar's 'n paar oorseese clubs wat nie Wat moeilik, vrylating they're gegee moeilik, het. Hulle wil nie hê ons moet They're bietjie not hard all gaan. about the dealing, they're more about the stealing. Ah, peach. Lekker. Maar ja, net so disclaimertjie, sodat die mense weet. Daar is 'n paar clubs wat gesê het jy mag ongelukkig nie vir jou land gaan speel nie. So lê jy moet nou seer kry nie of wat ook al die geval is, of hulle is nog gekontrakteer tot dan. It's part of life. Is what it is. Ons gaan fine wees met dit. Ja, ek dink ook so. Ons gaan nie kwaad wees nie. In any case, kom ons draf deur die voorry. Die voorry. Ox Nche. Jy begin met die man wat van koek hou en nie van slaai hou nie. Korrekto. En ook daar van my neck of the woods, Van die van die Bloemhou. Haar van Bloem Vegas. Ox Nche, ek dink jy kan nie veel sê nie. Frans het vir ons verduidelik in Chasing the Sun. Hy ruk sy kop hier onder my en hy kry asem. Hy kry nie asem. Jy moet verstaan as Frans nie asem kan kry nie. Kyk, sleep apnea is 'n ding. Dit kan ook dit wees of iets. Waar hy skram en dan vermoor volks hom en druk hom. That's life. Mal. Maar ek dink hier daar is 'n beter opsie op die oomblik hier. Van die spelers wat available is, Coetzee is beseer. As Coetzee available was, sou hy definitief start of op die bankie wees, een van die twee. Maar ek dink op wat ook al manier dit kyk, Ox is 'n yster, hy het gewys in die World Cup. Kan nie verkeerd En ek is gaan bly hy kry start. Definitief. Malcolm Marx. Ja, so bly hy is terug. Clutch Jy king. hoef nie meer daar te sien op die celebration video's van hoe hy huil en dronk verdriet het van hoe hy nie kon speel nie. Great speler. Ja, Ons beste. beste hakker in die wêreld. Ek gaan so ver gaan as Ek om sal dit te sê. arguably, ek gaan one up. Beste speler in die wêreld. Ek dink hy gaan bietjie geroest dalk wees. Maar dis 'n goeie game om weer in te set. Ja. Jy weet, niks op die line nie. Niks nie. Dis so lekker weer. Ek dink ons is as jy dink nou, dink jy net World Cup knockout, moet als wen. Ja, ons kan bietjie iets anders dit. Kan bietjie meer relax Springbok rugby kyk. Maar Jeffrey, ek vloek min op hierdie kanaal, maar ek gaan myself bekak as dit weer met een punt is. Dan gaan ek sulke PTSD oomblikke kry, jy weet. Dit gaan Dis hy Proteas se beurt. Dis hy die Proteas se beurt. Hulle kan dit so 'n bietjie doen. Ja. Nommer 3, vaskop Vincent Koch. Vincent Daai Koch. storie agter die Vincent Koch selection. Vertel hom. So. Jy like nog eens daai oulike storie. So, Frans was aanvanklik gekies. En toe vind hy uit dit is Winnie se 50ste game, Mr Incredible. Mr Incredible. En hy sê toe nee manne, kan nie, kan nie, kan nie, kan nie. Die gaan nie werk nie. Winnie begin, ek gaan 'n bietjie op die bank sit en vir Winnie kyk. En ek dink dit sê net so baie van daai Springbok span. Dit En Ras sê toe Dit wys die karakter wat hulle het. Check net, ja. En hulle gee om oor Brotherhood, mekaar. brotherhood. Ja. En op die einde van die dag, kyk, Frans weet die ou wat start gaan dalk 50 minute speel. En die ou wat op die bankie is 30, Ek dink even 45. even meer as dit. Al het hy minder gespeel, kry hy net 20 minute. Ek dink dis die tipe span wat daar so gebroei is. Fransie het dit gesien as hy, ek's bietjie nog onfiks, laat ek maar vir Winnie 'n go gee. Etzebeth en Sous. Etzebeth en Sous kan nie verkeerd gaan nie. Ek dink dit is Ek sou gelike het om vir Ruben van Heerden daar te sien, hoor. Ongelukkig is hy nie in die squad nie. Ek meen, ons is 'n groot aanhanger van hom. Ons gaan vir Rubes nog kry. Ons gaan nog op die podcast kry. Ruben, Season 2. Season 2. We can get some groot name in seisoen 2. Dan begin die groot. Kyk, hierdie groot goed. dan is daar beeld, daar's speakers. Ons speakers. Dis 'n malle tyd. Hierdie is maar net om almal in te ease en jy weet, voor die bom skok kom, dat ons almal net 'n bietjie Ons gaan 'n nuwe naam kry. Ek dink ook so. Dis klomp goed coming in the loop. So daai 20 luisteraars, Lawrence Brennan en die res van die dokters, hou dit vas, ouens. Hou net vas, boys, hier kom. There's always a pot of gold at the end of You the don't even rainbow. have to wag vir lank vir seisoen 2, soos 2 weke dalk. Letterlik. Dan kom seisoen 2. Ons moet net eers 'n bietjie fondse insamel. Ja, ons Maar dit gebeur. Ek gaan Bloemfontein toe gaan geld soek vir die Jan gaan hier in die Wes-Kaap rondtoer. Maar ja, Jeffy, ek dink Eben en Sous soos beste combo wat ons available het op die oomblik. Ja. En dan Die Los Trio. Los Trio. Kwagga, ek dink hy verdien 'n bietjie 'n staat. Eyster, Eyster. Groot speler, groot speler. Tank, hy het 'n engine. Hy gaan net aan en aan en aan. En hy's 'n man wat vir jou 80 minute kan speel. Pieter-Steph du Toit, Kaptein my sardyn. die Ek kan nie Kan nie. Ek kan nie. As jy ooit weer iets wil sê oor Pieter-Steph du Toit, gaan sê jy World Cup final. World Cup final 2023 gaan kyk het. Ja, ongelooflik. Evan Nommer 8, Roos. Evan Roos. Al die Interessant. pad daar van Boys High. Ja, Great ek het game mixed gehad. feelings oor hom. Goeie Teen die seisoen Leeu's. gehad. Goeie seisoen. Bietjie 'n posterboy van die Stormers. Van die WP Rugby Unie. Maar ek dink nie hy gaan hou nie. Hy gaan in die setup wees altyd, maar ek sien maklik hoe 'n ou soos Wie gaan ons volgende 8 dan wees, dink jy? Hulle gaan stick met Jasper, dink ek. Maar ek kan ook sien hoe 'n ou soos Elrigh Louw dalk ag toe gaan. Want Cameron Hanekom. Ja, ook baie goed. Jy het die laaste game gekyk. Cameron Hanekom teen Leinster het 'n bul van 'n game gehad. 22 jaar oud. 'n Regte lynstaan opsie. En ek sit hier op 22 jaar oud en drink 'n bier en praat oor rugby en speel dit nie self nie. Jy weet, ek sou dit gemaak het as dit nie was vir daai kniebesering nie. Daai bloody flank. Jy weet. Okay. Dit is dit vir die voorspelers. En dan ja, Ek sou graag vir ons goeie vriend Ruben van Heerden wou sien. Ek ook. Alles was dit op die bank hier. 9 Faf. Ek dink ons kan 'n bietjie gekyk het, bietjie eksperimenteel gegaan het. Veral in 'n game soos hierdie. Dalk vir Grant Williams 'n goeie start Grant. gegee het. Ek is nogal fan van Grant Williams. Ek ry hom ook. Ek dink Paul de Wit. Ek dink met die loop van spelers wat daar is, as die ouens terugkom, dink ek hy gaan sukkel om In te span kom. te maak. Kobus Reinach. Kobus Reinach. Maar ek dink, ja, selfs as Faf, ons weet al wat hy kan doen. Ek dink hierdie is 'n great game om bietjie spelers kans te gee, maar jy soek ook daai experience. En ek dink dis hoekom hulle vir Faf het, want jy weet, jy kan nou nie 10 wounded gazelles daar by die slaghuis ingooi en sê hulle moet survive nie, jy weet. Jy kort 'n paar manne wat al in die slaghuis was en het survive nie. So ek dink dis hoekom Faf daar is. Jy weet, net om 'n bietjie kalmte te bring, veral by die set piece. Jordan Hendrikse van die Leeu's. Ek like Ek dink hy het 'n massive game gehad op 12, het hy my verbaas teen die Stormers so 2 weke gelede. En dit kan 'n opsie wees dalk in die tweede helfte. Hundreds, hundreds. Maar ek ry hom, goeie poot op hom. Ek dink Akkurate skopper, bring 'n fisiese element meer as Manie. Mense gaan sê ja, maar Siya Masuku het so goed gespeel en alles. Die ou has been klopping on the deur vir 'n paar Jordan seisoene. klop al daar vandat hy uit skool uit is. Hy is wel beter as Jay. En ja. En ek dink jy kan nie 'n ou judge op 6 of 7 goeie games nie. Kan hy dit doen vir twee seisoene? Hy moes. Jordan moes. Jordan moes dit doen, want lank terug het die ouens al gesê ja, maar sit, kry hom in die setup. Ek sê okay, is fine, laat ek myself bewys. En ek dink is Masuku moet dalk nog dieselfde doen. Moet 'n bietjie deur die ranks op gaan. Okay. Centers Andre Esterhuizen en Jesse Kriel. Andre Esterhuizen het 'n baie onpopulêre kom in die laaste ruk gegooi in die media in. Ek weet nie of jy weet nie, daar. Ek het so iets Wie is die gehoor. beste 10 met wie hy al gespeel het? He didn't go for Manie. He didn't go for our Polly. You went for Marcus Smith. Marcus Smith. Ek dink 'n bietjie Interessant. suurgat. Twee World Cups nou op die bank gesit of in die stands gesit en 'n bietjie World Cup gekyk. Maar ook 'n ongelooflike speler. Ek dink as jy oor see gaan en jy wys jou staal daai kant en hulle rate jou as 'n speler. Ek dink dit is so Kan dit moeilik ignore nie. want Damian de Allende speel sy rol in die Springbok span so goed. En ek dink hulle soek daai uit die 12 uit, jy weet, 'n ou wat crash en dis die meeste van sy job. Waar Esterhuizen, hy's groot, ja, hy kan crash, maar hy het bietjie meer flair aan hom. Maar ek like hom. Ek dink nog altyd goeie speler. Soos 'n kapping by ouderdom nou. Ek weet nie of hy het gesê hy wil nog 'n World Cup speel. Dit sal great wees. Hy is goed. Ek like hom. Jesse Kriel, solid. Jy weet wat jy kry. Dis 'n ou wat al baie lank, ek dink hy sal seker 10 jaar in die setup. Ek dink is een posisie waar ons nie so baie diepte het nie, Is op die 13. op die 13. So ek dink tussen hom en Am, Dan? jy weet, is die manne Dan Doop. Ek's 'n fan van die Dan Doop Ek hoor. ook, ek ook. Ek dink hy link baie goed saam met Damian Willemse. Dis dalk iets waarna ons kan kyk in die toekoms. Die Allende en Am sal seker dit maak tot die volgende World Cup, maar Dan Doop, hou aan. Ons sien jou raak. Ons sien jou. Kom kuier 'n bietjie vir ons hier op die podcast. Ek beloof, elke ou wat al hier was, wat professionele rugby gespeel het hier in Fancy Franks, wat al vir die Springbokke gespeel het, het vir die Springbokke gespeel. Ja, maak sin. Op die vleuels het ons vir Makazole Mapimpi en Edwill van der Merwe. Ek dink weer een selfde ding as Faf. Jy soek 'n man wat al in die slaghuis was en dit gemaak het. En ek is bly Edwill kry sy kans. Ook van Matie daar speel hy baie goeie rugby. Ook 'n ou, hy moes seisoen op seisoen bewys. Kyk, Ons het baie goeie vleuels. ek is hier en hy het aanhou klop, klop, klop en Rassie het nou die deur oopgemaak vir hom. 15 Aphelele Fassi, ek dink hy het 'n baie goeie seisoen gehad. Goeie seisoen. Ek dink hy is een van die most underrated spelers. Arguably seker die beste speler in die land. Ek weet nie of jy ernstig is of nie, maar ek is nie 'n groot aanhanger nie. Ek dink hy het Hy create baie goed. Ja, maar ek dink op verdediging lekker 'n bietjie. Ek dink sy Hy's vrek vinnig. Ek dink sy skop game is nie waar dit moet wees nie. Hy's baie vinnig. Hy's vinnig. Maar Jeffrey, back in the day was ek ook baie vinnig. Jy weet, ek dink 'n fullback is so 'n underlooked at posisie. Soos jy moet so baie kop hê om daar te speel en ek dink nie hy het Willa, daai kop hê. Willie Weer eens bewys scrutiny. hierdie seisoen. Ja, baie goeie game gehad teen Leinster ook. In So, elk geval. ons kan sommer sien, jy weet, hy het moments of brilliance, maar soos ek altyd van die cricket sê van 'n match winner en 'n match loser, wat een ou kan wees, dink ek is dit hy. Kom ons gaan vinnig deur die bank hier. Net vinnig, ja. Bongi moet daar wees. Ek dink great ou in die tweede helfte. Ons gaan knak. Mchunu, ek Ek ken hom nie so goed nie. Sharks. Sharks, dis dit, ek weet dis hy, ja, maar ek het nog te min van hom gesien, maar bietjie wat ek gesien Frans het, goed. Malherbe. Koning. Ek wil net 'n brandewyntjie met hom drink eendag. Frans is die beste vaskop wat nog ooit voete op aarde gesit het. 100%. Een van die beste mense, dink ek, wat al geleef het. Ek Ek dink nee, dit moet so lekker wees om net 'n choppie met hom te braai, 'n KWV'tjie te drink en 'n bietjie bol te chat. Ek kan nie sien dat Springbok rugby sou wees die plek waar hulle vandag is as dit nie vir Frans Malherbe was. Hy is die anker, hy is die man wat hulle hawe toe vat. Korrek. Hy is die kaptein van die Suid-Afrikaanse skramskip. Van die Suid-Afrikaanse Skram Republiek Unie. Ja, ek dink die beste mens op aarde is Frans Malherbe. Salman Moerat. Hey, hier's 'n paar boys hy spelers nou, hoor. Kyk, Ek check dit nou so. Ons ek het sou dit gelike het om dalk vir Ruben daar te gesien het. Ek sou vir Roepster. Op die 19 op die rug van die bankie af. Dis 'n tackles gemaak in URC, né? Ja, maar okay, let's be honest. Ons het die argument vir die mense voor dit gewys. Ruba speel nog 'n goeie seisoen. Speel nog 'n goeie seisoen. Ons sien jou raak. Ons sien jou raak, ou bil. Saam met Ras praat. Saam met Ras praat. Ek sal hom 'n bietjie haar kom. Nadat Frans kom kuier het. Ja. Maar ons soek jou, Roeps. Ons weet jy luister. Ben Jason Dixon. Ek like Paul Roos. hom. Ek like hom. Net hier oor kan die bil. Ons kyk na die Hy lyk vir my Helderberg. nou 'n goeie mens. Hy lyk Hy na lyk nou 'n goeie mens, standvastige man in wat hy glo. Ek dink Soek jy 'n predikant of 'n flank? Wat van 'n flank wat 'n predikant kan wees. Ek Ja, dink great speler. Ek dink hy aard 'n bietjie na Pieter-Steph, né? Ja, nee, ek In dink die manier hoe hy hy's speel. ek dink hy's 'n great speler. Ek rate hom. Ongelooflik, twee great seisoene gehad by Stormers. Kyk, dit kom weer neer van Wat Roeps ook moet doen. Hou net aan, boys. Ons sien julle raak. As ons jou raak sien. So vinnig deur die oor. Hierdie show het nou van ons vorige, daai power enetjie nommer 4, het ons ewe skielik baie populêr geraak. Die mense sien ons raak, ons het aangehou. Ons het persist. Jy moet net aangaan. Okay, en jy bou vir jouself loyaliteit op. Kyk, John Cena van WWE het dit so mooi gestel. Hy het altyd gesê, "Never give up." En ons gaan nie. Hustle, royalty en respect. Boys, Ons gaan nie opgee nie. in elk geval. Nommer 21, Grant Williams. Kan vir jou Spoedvraat. op die 9, op die 11, op die 14 gaan. Great speler, ek rate hom. Ek dink hy gaan een van die great bench spelers raak in die Impakspelers. Springbok setup ooit. Kwagga. Hy is die agterlyn weergawe van Kwag. Weet? Ons het ons eie kwagga Oh, ja, ook al. maar hy is ook 'n impakspeler. Hy As is. jy hom nodig het om clutch in te kom, kom hy clutch in. Definitief. Nog ietsie van Grant, Paarl Gim. Paarl Gymnasium. Verteenwoordig die gim daarso. Dan het ons vir Sacha Feinberg, Mngomezulu. Ons gaan mooi net daarso. Hy sukkel seker om 'n ID dokument te skryf. Yes. Maar what a player, hè? Ja, ek Ook dink ook. versatile, klein Damian Willemse. Ek dink ook, great. Gee vir hom 'n bietjie 'n go, sien wat hy kan doen. Ook so 1 en 'n half, 2 goeie seisoene gehad. Ja, give the guy a go. Veral in die games soos dit, jy het jou manne wat al deur die slaghuis was, so kom ons kyk of hy Of hy die wors kan maal. Of hy die wors kan maal en of hy in 'n sirloin ingesny gaan word. Jy weet, ons sal maar sien. Ons gee vir Sash En dan kans. op 23 het ons vir ou Damian de Allende daar van die Milnerton af. Een van die most underrated Springbokke. Ja, ek dink ook so. Ek Wat dink is interessant, ons het nog nie regtig met 'n, wat hy is nie versatile nie. Hy gaan nie vir jou Ek gaan nie vir jou op die 11, op die selfs op 13 dink ek is sy regtig so Nee, great. so dit gaan nou daai ou wees wat opkom as 12. Andre moet maar weet. En ons weet hy gaan kom en hy gaan crash. Dis wat gaan gebeur en hy doen dit bloody goed. En ek dink ook, soos jy gesê het, underrated speler. Ek dink as hy klaar is, as hy retire eendag, gaan mense terugkyk en hy gaan daar gepraat word met John de Villiers van ons beste Ja, saam met Al. beste Ons Piet so. Op die slippie. Ja. In elk geval, Okay. julle. Dis dit vir hierdie week se episode. Of hierdie episode. Ons doen hierdie ding weekliks. Ons gaan jou nog bom. Doen dit Ons wanneer gaan ons wil. Wanneer ons chat, dan chat ons 'n hond uit 'n bos uit. Ja, Okay. lekker. Luister na ons show. As jy nou nog bygehou het, as jy 'n bitter einder, dat weet ons, ons stuur vir jou 'n weekie. Lekker. Hey. Bye. Daai man was 'n gebomskop. Hy het gedink ons is famous. Soos dit tog op air.